Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre voor U kan staan. Vanmôre wil ons U dankie sê dat U wat groter is as enigiets wat ons is en wat ons kan beleef, wat letterlik water in wyn verander, wat uit stof uit die mens maak, dat U ons God is. En dat ons vanmôre voor U kan staan. En weet, by U is niks onmoontlik nie. Ons verwagting is van U en ons siel smag na U. En vanmôre kom ons en ons maak ons harte oop en vra Here, sien ons harte vanmôre raak en sien vanmôre elkeen se behoefte raak en sien vanmôre elkeen se nood raak. En dankie dat U wat die God van wonders is, wat siekes gesond maak, wat huwelike red, wat finansies optel, wat slawe vry maak, dat U vanmôre hier is om dit ook te doen in ons lewens. Ons dankie daarvoor. Ons bring aan U die eer van ons harte. Amen. Baie dankie, kan U sit plek inneem. As daar ouers is wat met hulle klein goed swaar kry en die moederskamer is vol, ons het speaker buite opgesit en ekstra stoele buite gesit, sodat jy daar kan wees. As jy vanmôre my boodskap wil volg en notas wil maak, dis ook op YouVersion beskikbaar, jy is welkom om jou foon daarop op te maak. As die ouens dan sit en notas maak, moenie dink hulle sit en teks mense nie. Dit is mense wat notas maak. Baie welkom van my kant af, as jy vir die eerste keer saam met ons is, baie welkom. Ons is bly as jy hier is. Ons begin vandag met 'n reeks wat ons noem Vergroot. En ek gaan vanmôre so 'n bietjie uit my hart uit met julle deel rondom die Vergroot reeks. Ons het by die deur vir jou 'n fotootjie uitgedeel wat vir jou sê dis waarmee ons besig is aan die een kant, en dan baie keer wanneer ons begin oor die goed praat, dan sê mense, "O, hier kom 'n ding oor geld." Nee, ons span. Ons gaan met jou praat oor vergroot, oor om in jou eie lewe in 'n journey in te gaan. So ons gaan vir jou elke week vir die volgende 6 weke challenge op 'n terrein om in jou lewe te groei, want dis waaroor dit gaan. Baie van ons arriveer, ons word kinders van die Here of ons is kinders van die Here en ons het gearriveer, ons arriveer nooit nie, ons gaan vergroot, ons gaan groei, ons gaan expand in ons harte, so ons gaan vir jou 6 weke geestelike beginsels in jou lewe inbou en hierdie is vir 'n totale gemeente, 'n tyd van geestelike groei, geestelike reis. Dit is nie net 'n reis na 'n fisiese ding toe, die ander kerke moet bid, mag hulle gaan of moet hulle gaan. Ons weet ons moet gaan, ons weet ons moet vergroot. As jy na die getalle kyk, weet ons moet vergroot. Maar ons weet ook dat God het 'n unieke plan vir ons as gemeente. So ons is besig met hierdie reis om saam te loop rondom dit ook. So ons gaan saam met dit, gaan ons hierdie geestelike journey waar die Here in my en in jou lewe kan inbou. En ek wil jou nooi om hierdie journey met my saam mee te maak. Alhoewel die tema saamgaan met die proses van vergroting, is daar beginsels wat ons jou gaan leer, wat op enige terrein in jou lewe toegepas kan word. En dis waaroor dit gaan, dat ons kan leer om te lewe, leer om te groei, leer om dinge in ons lewens te by 'n plek te kom waar God ons weer kan gebruik soos wat hy graag ons wil gebruik en waar ons behoort te wees dat hy ons kan gebruik. So ons gaan vanmôre praat oor vergroot en ons tema van vanmôre is vergroot jou verwagting. En dis iets waarby ons baie keer 'n geestelike prentjie het en ek wil vanmôre dalk jou geestelike prentjie rondom verwagting bietjie challenge en jou vra om jou hart oop te maak dat God iets in jou lewe vanmôre kan doen. Nou as ek jou vra, kan ons vir 'n wonderwerk voorberei of hoe berei 'n mens vir 'n wonderwerk voor? Klink dit weird? Jy weet dit klink amper half nee, jy preek grace en nou kom jy hier by werke uit, jy weet, en watse werke moet ons nou doen om 'n wonderwerk by die Here te kry? Nou is die vraag, kan 'n mens iets doen om jouself op 'n plek of 'n posisie te sit waar God vir jou 'n wonderwerk kan doen? Is daar dinge wat ek en jy kan doen sodat ons begin wonderwerke in ons lewens kan beleef? Nou het ek vir jou 'n definisie van 'n wonderwerk genaal uit die Afrikaanse verklarende woordeboek. Hy sê dis 'n gebeurtenis wat nie volgens die bekende natuurwette verklaar kan word nie. Dis 'n gebeurtenis wat nie volgens die natuurwette verklaar kan word nie. Dis wanneer 'n mens vertrou op 'n wonderwerk. Dis nie hierdie run of the mill goeders nie. Dis iewers waar ons het nodig het om by 'n plek te kom en te sê, Here, ons het regtig nodig dat U vir ons sal help. Dis iets wat net God kan doen. Ek en jy kan dit nie doen nie. Dis 'n plek waar ek en jou planne en ek en jou manier van doen nie meer 'n invloed sal hê nie.
Ek weet nie of u van op so 'n plek was nie. Ek weet nie of daarvan u is wat al op 'n plek was waar jy geweet het nou moet God vir my 'n wonderwerk doen. Is daar sulke mense hier vanmôre? Ek het al by 'n paar plekke gewees in my lewe waar ek geweet het, wragtig, as die Here nie vandag iets doen nie, dan weet ek nie wat ek kan nie. Want weet jy wat gebeur as jy 'n wonderwerk nodig het, is jou planne op. Dan het jy deur al jou menslike planne en jou eie maniere gegaan en jy's by 'n plek waar jy verstaan dat net God iets kan doen en dis 'n goeie plek om te wees. Dis nie 'n slegte plek om te wees, dis 'n goeie plek om te wees. Want dit is so moeilik vir ons as mens om te erken ek het God eintlik nodig. Dis vir ons so moeilik as mens om te erken dat ons nie meer in beheer is nie. Ek het verlede week daaroor gepraat. Ons maak ons plan, ons het 'n plan A, plan B, plan C. Maar as jy by plan B en C is, was jy nie by God se plan nie en dis belangrik dat jy by God se plan sal uitkom en baie keer binne in God se plan het jy 'n wonderwerk nodig. Nou gaan ek vir julle 'n storie deel wat julle dalk al gehoor het, miskien vroeër jare of in jou kinderdae. En dis die storie van 2 Konings 4 waar hierdie vrou na Elisa toe kom. Op 'n dag kom die weduwee van een van die profete, sy's 'n weduwee van 'n profeet, na Elisa toe en bekla nood by hom. Sy sê my man, u dienaar is dood. U weet hoe hy die Here gedien het en nou dreig die skuldeisers om my 2 seuns as slawe weg te neem. Nou net hier kan ek sien party ouers se oë begin blink want hulle dink daaraan as hulle nie hulle skuld betaal nie gaan Absa hulle kinders kom haal. Dit gaan nie werk nie. Alraait. Hierdie is 'n slegte situasie waarin hierdie vrou is en Elisa antwoord as sy sê wat kan ek doen om jou te help? Vra Elisa vir haar en hy sê vir haar sê vir my wat het jy in jou huis? En sy sê vir hom hoegenaam niks nie behalwe kan met olie antwoord sy. Nou is interessant ook hierdie storie weer lees, is dat jy sal opmerk dat hierdie weduwee het nie 'n naam nie. Ek hou altyd daarvan om te weet met wie ons praat en van wie ons praat. Hierdie weduwee het nie 'n naam nie. Sy was bloot die vrou van 'n profeet gewees en volgens Joodse geskrifte het baie geglo dat dit die vrou van Obadja was. Nou dan verstaan 'n ou dalk so 'n bietjie van hulle krisis, want as sy die vrou van Obadja was, Obadja het vir baie ander profete gesorg. So sy het heel waarskynlik bly sorg nadat Obadja dood is. En sy was in haar 30's gewees, so daar was nie vir haar kans om werk te gaan kry en 'n uitkoms te kry nie. Vroue daai tyd het nie so plek gehad in die samelewing nie. En sy het so vir meer as 50 profete gesorg. En hier kom sy en sy sê, weet jy wat, ek het alles gedoen wat ek kan doen. Ek is in groot moeilikheid. Ek het nie 'n kans links of regs nie en as gevolg van dit wat ek deurgaan, hier's my situasie. So sy's regtig in 'n doodloopstraat. Die skuldeisers wil haar kinders kom vat. Sy weet nie hoe gaan sy vir hulle môre kos maak nie, want sy het niks in die huis behalwe olie nie. So dit gaan baie baie sleg met haar. So sy het nie intree vlak probleme nie. Sy het enorme probleme. En baie keer kom ons en ons kla oor klein probleempies. Ons praat oor intree vlak probleme, maar hierdie vrou het enorme probleme. Sy is regtig by 'n doodloopstraat waar sy nie weet watter kant toe môre en waarheen sy gaan gaan en wat is haar uitkoms. En dalk sit jy vanmôre en jy sê Dani, ek het ook enorme probleme. Dit gaan sleg in my huwelik. Dit gaan sleg in my liggaam, dalk met my verslawing of dit gaan sleg in my finansies of in my besigheid. En jy hang dalk self emosioneel aan 'n draadjie waar jy voel as die Here nie vir my gaan beginne uitkoms gee nie, weet ek nie wat ek kan toe dit gaan gaan nie en dinge het in my lewe nie lekker uitgewerk en dalk het verhoudings nie uitgewerk of iets in jou lewe het nie uitgewerk nie. As jy vra hoe nou? Wat moet ons nou volgende dan doen? By ons in ons gemeente is ons regtig by 'n plek. Ons het baie gemaklik geraak hier op Erosat se terrein. Op 'n stadium was van ons ouens stout het hulle vir my gesê ons is nou 'n lekker groepie, kom ons sit 'n bordjie by die deur en ons bly 'n klein groepie. Maar ons het nie 'n klein groepie gebly nie, ons is te veel vir die tent en ons moet vergroot, maar ons kan nie hier vergroot nie. Maar al kon ons hier vergroot, kan ons nie hier bly nie. Die kerkraad sal bevestig. Ek het 'n dag 'n vergadering met hierdie ouens gehad. Amouri was saam met my. Ons het gekom om hulle te vra of ons net hierdie agterste stuk grond kan gebruik en so 'n paar panele van die tent aansit. Toe sê hy vir my, as jy my vandag vir enigiets vra, moet ek vir jou sê jy mag nie langer op die terrein wees nie.
want eintlik is ons onwettig op 'n fabrieksterrein en dis is alles deel van 'n wonderwerk in ons lewens gewees. En baie keer dan kyk ons na hierdie ding, waarheen gaan ons gaan en hoe gaan ons gaan, en menslik lyk dinge vir jou onmoontlik, maar niks is by God onmoontlik nie en niks in ons lewens is by God onmoontlik nie. En dis baie keer 'n klisjé wat ons mis. Ons mis wat God vir ons wil doen. En hier's die ding wat ek vir jou vanmôre wil leer. As jy nie het wat jy graag wil hê nie, sal jy ontdek dat God alles wat jy nodig het. As jy nie het wat jy graag wil hê nie, sal jy ontdek dat God is al wat jy nodig het. En dis baie keer die beste plek om te wees. Ek het deur tye gegaan waar ek swaar gekry het, waar ek in my kop al wou wegloop, waar ek gedink het, wat het ek myself aangedoen om saam met julle hierdie journey te begin en te stap? En dan kom jy agter daar's een manier om deur hierdie goed in jou lewe te stap, is God is jou enigste bron en jou enigste uitkoms. Amen. En vanmôre gaan ek dit vir jou so bietjie probeer al hoe meer en meer leer. En hier kom sy en sy kom en sy vra vir hulp. Sy sê vir die profeet, sy sê luister, ek het hulp nodig en dis nogal weird wat daar aangaan, want hy reageer nie soos wat ek baie Christene hoor reageer. Ag shame, weet jy wat, jy het 'n enorme probleem en hy's so half apaties, jy weet. Ag sies tog, ag sies. Hulle kry mos 'n gesig aan hulle, jy weet. Of weet wat die ander ene wat Christene graag trek is, sjoe, dis sleg. Ek gaan vir jou bid. En dan sien jy hulle nooit weer nie. Dit het ek in my lewe soveel keer beleef toe ek baie swaar gekry het. Baie vir my gesê, oh, jy's in 'n verskriklike situasie, jy's werkloos, dit gaan sleg met jou, jy het alles verloor. Ons sal vir jou bid. Weet wat, bid in daai geval help nie, maar bord kos sal help. Baie dankie. Amen. Jy sien ons verstaan nie hoe die goed lekker werk nie. Jy moet iets doen, moenie net luister nie. En dis presies wat Elisa doen. Elisa maak homself beskikbaar. Elisa kom en hy sê ek kan nie 'n wonderwerk doen nie, maar ek is bereid om te doen wat binne in my vermoë is en ek ken 'n God wat in staat is om wonderwerke te doen. En hy vra dit hierdie woord. Hy sê, "Wat kan ek doen om jou te help?" En ek wil jou challenge om dit saam met my te sê, "Wat kan ek doen om jou te help?" Jy sien, dis die ding wat ons moet begin doen. En ek wil jou challenge om dit, want ons wil vergroot in ons mens wees, ons wil vergroot in ons geestelike journey met God, en ons moet onsself begin sê, ek gaan beskikbaar word, dat God my kan gebruik, en as ek nood raak sien, moet ek begin om hierdie vraag te vra, wat kan ek doen om jou te help? Ek wil jou challenge, as jy 'n behoefte teekom, en jy vir God iets wil beteken, moet jy elke dag so begin. Dis tyd dat die kerk wêreld sal vergroot. En die kerk wêreld sal vergroot die dag as ons weer by die nood van mense betrokke raak, want ons kom te maklik met hierdie vinnige kokkels van ek sal vir jou bid of ek een wat mense graag vir jou sê is ek is daar vir jou. Wie wat maak hy? Hy sê 'n diepte. Sê vir my, wat het jy in jou huis? Dit klink so asof hy nie verstaan wat die krisis is nie. Ek meen, sy sê ek het niks, hier's 'n enorme krisis. En die Here vra deur die profeet vir haar, "Wat het jy?" En dit lei nogal vir my 'n klokkie van 'n paar gebeure in die Bybel, want toe God by Moses kom, toe vra hy vir Moses, "Ek wil wonderwerke deur jou doen. Wat het jy in jou hand?" Moses sê, "Ek hierdie, God sê ek het iets, ons kan dit gebruik." Die Here kom by die disippels in Markus 6. Hy sê vir die disippels, "Hoeveel brood en hoeveel visse het julle? Gaan maak 'n telling, gaan vind uit wat is daar, want ek kan gebruik wat daar is." En dit was vir my interessant toe ek hierdie goed begin lees, toe kom ek agter dat feitelik al Jesus se wonderwerke was by hy betrokke geraak by dit wat mense het. It was amazing. Hulle het water gehad, toe maak hy wyn. Ek gaan Jesus beslis nooi vir daai party by my eendag, maar ons sal hoor. Wat het jy? Wat het jy in jou hand? En hoor wat is 'n antwoord? 'n Antwoord is hoegenaamd niks nie. En dis interessant dat wanneer ons 'n tekort het, wanneer ons seer het, wanneer ons swaar kry, wanneer ons na antwoorde soek, is dit dat ons nie die blessings in ons lewens raak sien nie. Is dit nie so dat ons, ek dink baie keer regtig ons mense kla met die witbrood onder ons arms? Ek het nou die dag met iemand gepraat wat my verstand kan dit nie verstaan nie. Hulle kry bietjie weerstand by hulle werk en dit gaan swaar. Samir hulle werk bedank terwyl ek vir honderde moet bid vir werk. Jy weet, tel jou seëninge man.
Begin raak sien wat jy in jou lewe het, wat jy in jou hand het vir die vermoëns wat God jou gegee het. Begin raak sien en ons wat ons raak so opgevang in wat ons nie het nie, dat ons heeltemal mis dat God iets in ons lewens kan en wil doen. Miskien sê jy vanmôre, ek het nie genoeg geld nie, ek het nie die regte persone in my lewe nie, ek het nie die regte werk nie. Ek kan vanmôre vir julle as pastoor van die gemeente sê, ons het baie geld al gespaar, maar ons het nie genoeg geld om te vergroot nie, ons het nog nie al die dinge in plek om te vergroot nie, maar weet jy wat weet ek? Ek weet as jy met die bietjie wat jy het na God toe kom, kan God dit gebruik en dan kan hy 'n wonderwerk doen. Amen. Het ek verstaan hierdie ding van ek het nie heeltemal nie. Ek gaan nou vir niemand kyk nie en ek gaan dit baie, ek moet net my woordeskat altyd mooi uitfigure met so iets. Ek ken vroue, maar ken hulle nie regtig nie, maar wat voor hangkas te gaan staan. Dan sê hulle, ek het nie klere om aan te trek nie. Meneer, is nou 'n goeie tyd om voor jou te kyk en nie te glimlag nie, jy gaan in die moeilikheid wees, maar ek ken, weet jy moet ekstra kaste aanbou vir al hulle skoene en jy moet ekstra kaste aanbou vir die ou kleed, die winterskleertjies en die somerskleertjies en ek het nie genoeg, weet, dis hoe ons is, ons het soveel blessings eintlik in ons lewens. Weet jy wat, almal van ons wat vanmôre hier sit, het klere om aan te trek. Amen. Almal van ons het iets, ons het kos in ons maag en as jy nie het nie, is daar hier na die tyd iets om te eet, maar daar's altyd iets en ek het niks sê ons baie keer. Wat het jy? Ek het niks. Hierdie weduwee het alles verloor. Hierdie weduwee het alles verloor en sy sê ek het niks. Luister. Hou op wag vir wat jy nie het nie. En begin werk met wat jy het. Hou op wag. Party mense wag hulle lewe om vir wat hulle nie het nie. Party mense wag vir daai een dag as hulle dalk die lotto gaan wen, dan gaan hulle vir God iets begin beteken. Of hulle wag tot hulle lewe eendag hulle huwelik 100% reg het, dan gaan hulle vir God werk. Jy wag totdat jy al die goed in jou lewe wen, al die probleme in jou lewe opgelos het, dan gaan ek vir God iets begin doen. Hierdie weduwee sê ek het hoegenaamd, hoor haar woorde, ek het hoegenaamd niks nie behalwe 'n kan met olie. Weet jy wat jou behalwe kan die sleutel wees tot wen in jou lewe. Jou behalwe, daai dingetjie wat jy nie het nie, want jy het altyd iets in jou hand en dit maak nie saak in watter toestand jy in jou lewe is nie, jy het altyd iets in jou hand wat God kan begin gebruik om 'n verskil te maak. En ek is dankbaar dat ons 'n God dien wat spesialiseer om baie te doen met min. God kan baie doen met bietjie. Weet jy wat? Ons wil vergroot, maar God kan met ons bietjie, kan hy baie doen en hy gaan baie doen. Groot met my hele hart. Ek weet nie wie van julle saam met my dit glo nie. In die Ou Testament was 'n hele weermag bang vir hierdie een Filistyn Goliat. Hulle, die hele Israel het gebewe, die skrif sê hulle het gebewe, hulle is bang vir Goliat, totdat daar 'n klein skaapherdertjie aankom wat gesê het, "Wel, hy is nie te groot om te mis nie." Dit gaan oor wat se God jy dien en hoe jy op God begin vertrou. Almal het gedink Goliat is te groot om te wen. Dawid het gedink, "Wel, ek kan hom nie misgooi nie. Ek het in my hand 'n slingervel en ek het 5 klippies en hulle wou allerhande ander goed op hom lê, maar hy het gebly by God se plan A." Jy sien, jou plan B kan God se wonderwerk in jou lewe van jou af wegvat. En jy kan dit misloop. Weet wat, as Jesus leer in die Nuwe Testament, as Jesus met sy mense praat, sê hy baie keer hierdie woorde. Hy sê, as jy maar net geloof het soos 'n mosterdsaadjie. Jesus kom, dan sê hy, ek meet myself aan hierdie groot predikante wat baie sê en baie goed aanpak. En dink ek, ag Here, wat maak ek in die bediening? Weet, want hierdie ouens is groot jong en hulle het baie te sê. Maar Jesus sê, mosterdsaad. Is genoeg. Klein bietjie geloof.
Hy sê dit in Matteus 17 vir ons. En party van julle sê my geloof is maar min en ek maar weet jy wat? Ek dien 'n God wat baie kan doen met daai bietjie geloof van jou. Al wat hy sê is wat is in jou huis? Wat is in jou lewe? Wat is in jou hande? Wat het jy nog om mee te werk? En let op dat Elisa nooit gesê het wat het jy nodig of wat wil jy hê nie. Hy het nie dit gevra nie. Hy het gesê wat het jy? Want weet jy wat maak ons? Ons maak van God 'n God van handouts. Ons wil net altyd hê terwyl God wil hê ons moet hom begin vertrou met wat ons het en begin werk met wat ons het. Dis in ons tekorte wat ons kreatief kan raak en God kan raak sien dat hy wil begin werk en dat God wil begin doen. Weet jy wat is ons probleem? As ons alles het wat ons wil hê, dan sien ons God nie raak nie. As ons vandag hier staan en sê, ons het al die grond, ons het al die mens, ons het alles en as jy in jou lewe staan, baie mense sê, ek sal dit doen as ek dit in die bank het, of as ek dit, nee, God sê, ek wil jou begin gebruik waar jy is. Want dis wat die verskil van kerk wees gaan maak. Amen. In jou werk, jy wil bedank dalk, maar dalk is jy juist die een wat jy daar moet begin maak. Jy moet vergroot in jou werk. In jou huwelik, jy dink dit is verby, ek kan nie meer nie, ek kan nie meer hiermee. Dan sê God, daar's daai iets, ek sê daai iets in jou hart, maak ek vanmôre in jou hart wakker. Sien een ding raak. Werk daarmee. Jy sê, miskien ek kom nie reg met wat ek het nie, ek kry klaar swaar. Ek het meer gehad, dat ek meer betekenisvol kan wees. Dan sê God vir jou, begin my net vertrou waar jy is. En ek sê dit weer, hou op wag vir wat jy nie het en begin werk met wat jy het. Begin werk met wat jy het. Ek wens ek het 'n miljoen rand gehad, of 10 miljoen gehad. Ek het in hierdie tyd en van julle sit hier en dis gemaklik, want dis so opreg. Baie ons het na my toe gekom in hierdie tyd wat ons sê ons moet grond kry en dit gaan rof en die druk is op ons rondom die grond en rondom die grond is niks, die volgende stappe met 'n tent en alles. Dan sê ons vir my, Jesus, ek wens ek het 10 miljoen gehad, dan sal ek vir die grond koop en ek sal vir jou alles koop. Weet jy wat, jy gaan dalk nooit jou 10 miljoen hê nie, maar jy kan dalk met jou hande iets beteken vir God. Amen. Jy kan dalk met jou hande hou op om te wens dat jy dinge het. Jy kan hou op om te wens dat jy dinge in jou huis het. Hou op om te wens dat jy maar werk met wat jy het, want weet jy wat, as jy vir God gee wat jy het, vertrou jy hom daarmee en dan sal hy vir jou gee wat jy nodig het. God sal vir jou gee wat jy nodig het. Luister wat sê Elisafaat. Toe sê Elisafaat in 2 Konings 4 vers 3. Hy sê, gaan leen leë kruike by al jou bure. Leen soveel as wat jy kan kry. Dan moet jy en jou seuns in die huis ingaan en die deur agter julle toemaak. Dan sal al die leë kruike vol olie, gooi dan al die leë kruike vol olie is. En dit moet jy dan nou een kant sit. Sy het gedoen soos die Here gesê het en die deur agter haar toegemaak. Haar seuns het die kruike vir haar gebring, sy het een na die ander vol gemaak, spoedig was elke kruik propvol. Toe sê sy, bring vir my nog 'n kruik, sê sy vir een van haar seuns, maar daar is nie meer nie, sê hy vir haar. Toe het daar nie meer olie uit die kan gekom nie, en sy het vir die man van God gaan vertel wat gebeur het, en hy sê toe vir haar, gaan verkoop nou die olie en betaal jou skuld van dit wat oorbly, en jy en jou seuns sal daarvan kan lewe. Ek wil jou 'n beginsel leer wat ek in hierdie afgelope 3 maande intens geleer het in my journey. Die profeet sê dit van, sy het dit gedoen, sy het die deur agter haar gaan toemaak. En in jou lewe waar jy moet opstaan en vergroot in jou lewe, gaan jy letterlik baie keer die deur in jou lewe moet toemaak van kritiek en van ander mense se insprake en ander mense se planne, want dit kan jou weghou van God se wonder van jou lewe. As ek na alles wat ek gehoor het moes luister en moes doen wat ek by almal hoor of by baie gehoor het, dan het ek sekerlik al weggeloop. Jy kry ouens wat, weet as hulle inkom en met jou vergadering hou oor hierdie goed, praat nie van my kerkraad, ek praat van mense wat ek gaan sien het en plekke dan, dis asof die son ondergaan. Jy weet, daar is net geen manier nie, waar gaan jy grond in Pretoria kry, waar gaan jy so groot tent in Pretoria kry, waar gaan jy dit doen, waar gaan jy dat doen, waar gaan die mense vandaan kom, dan sê ek, dit maak nie saak waar al hierdie goed vandaan kom nie, ek ken 'n God wat met bietjie baie kan doen.
Want weet jy wat, toe ons getrek het van die kantien af, was ons 'n handvol mense, ons was maksimum 80 mense gewees. Hierdie projek moes ons binne 6 weke kontant doen. Hierdie projek het ons daai tyd R250.000 omtrent gekos. En ons het dit binne 6 weke kontant gedoen. God het voorsien uit die bietjie wat ons gehad het. So hoekom sal God nie vir ons kan help? Hoekom kan God jou nie in jou lewe vandag help waar jy is? Sy sê vir haar, gaan haal vir jou kannis soveel as wat jy kan. Met ander woorde, jy kan saamwerk met 'n wonderwerk deur 'n verwagting te hê, want as jy niks verwag nie, gaan jy niks kry nie. Amen. Dis interessant dat die hoeveelheid wat sy kon kry het van haar afgehang, dit het van haar afgehang, want toe die oomblik toe sy gedink het dis genoeg, was die hoeveelheid dit wat sy volgemaak het. So vanmôre wil ek jou vra, wat is jou verwagting? Hoe groot is jou verwagting in jou lewe? Hoekom het jy hierdie verwagting dat niks sal gebeur of dat niks kan verander nie? Dat weet jy wat, dis omdat jy jou oë op jou nou het terwyl jy jou oë op God moet hê wat in staat is om hierdie bietjie wat jy het iets wonderlik vir jou te doen. God is in staat, want die oomblik toe sy die geloof het dat God vir iets kan doen, toe sy kanne begin by mekaar maak, toe het God vir haar gegee wat sy nodig gehad het en sy het sommer 'n oliebesigheid begin. Dalk profeties vir iemand hier, hier kom 'n besigheid daar. Maar hier is die kern wat gaan die gang was, solank daar 'n leë kruik was, het God vol gemaak. Dit klink soos 'n belaglike versoek om die bietjie wat sy gehad het, dit klink absurd. Hier het jy 'n bietjie, nou vat daai bietjie en begin dit te gooi en te deel en te gee en te maak daarmee. Maar weet wat, die oomblik wanneer jy God begin vertrou, kom geloof, al is dit mosterdsaad geloof in aksie en God begin wonderwerke doen. In Rigters 7, hier gebeur 'n ding in Rigters 7, die magtige Midianiete is besig om Israel gas te gee. Dis 'n magtige leer, geen volk kan teen hulle staan nie, die Midianiete verslaan een volk op die ander, dis wat die Midianiete doen. En God kom en hy sê, ek sal vir julle wys wie's God. En hy verminder die soldate en hy verminder die soldate na 300 toe. Dis absurd, 300 gaan veg nie teen mense wat lyk soos mure nie. Maar weet wat, as jy by daai konsep kan kom, en dis waar ons moet uitkom, want weet wat pla my in die kerkwêreld, ek luister na party predikers, hulle is niks meer as motiveringssprekers nie. Hulle sê dit wat jy dink, dit kan jy doen en die en daai. Hulle los die God-faktor uit. Weet jy wat, ek is tot alles in staat, hier is die kern deur Christus, wat my die krag gee. Amen. So iewers moet ons dit weer in ons harte inkry. Iewers moet dit weer in ons lewens inkry dat God kan baie doen met min. Weet wat? Geloof begin wanneer ons vermoëns eindig. Geloof begin wanneer ons vermoëns eindig. Geloof is nie om te sê, weet jy wat, ek het 100.000 in die bank, ek kan hierdie transaksie doen nie. Geloof is, ek het niks in die bank, maar ek het by God gehoor en ek gaan deurstap want dit is sy plan A vir my lewe. Dis geloof. Hierdie kanne wat sy by mekaar moes maak, hoe moes hulle lyk? As ek vandag vir julle vra, hoe moes die kanne lyk? Ja, ek weet, hier sal 'n paar pinkes deurkom en van hier aan ons sal nou weer sê, het moet blou wees en ek sou sê, het moet strepe hê, jy weet. En, maar weet wat, hierdie kanne kan enige vorm hê. Maar daar's een vereiste aan hierdie kanne wat vir my uitgestaan het, is hierdie kanne moes leeg wees. Jy sien, God kan net volmaak dit wat leeg is. God kan net werk wanneer ons regtig begin van hom weer afhanklik raak. En toe lees ek hierdie teksvers in 2 Korintiërs raak. Hy sê ons het hierdie skat egter maar net in breekbare kleipotte, die alles sodat die alles oortreffende krag van God kan kom en nie van ons nie. Ons het hierdie skat. Ons het hierdie wonderwerk wat God in en deur ons lewens wil doen en hy wil werk met dit wat jy het. Maar hy sê, weet jy wat, jy moet verstaan vanmôre, jy's breekbaar, jy's faalbaar. Jy gaan dit al gaan jy in jou hart dalk twyfel, maar as jy vir my die bietjie gee wat in jou lewe is, kan ek baie daarmee doen. Maar die vereiste is hierdie skat, hierdie pot moet leeg wees.
Waarna is God op soek? Weet jy waarna is God op soek? Hy is op soek na klomp mans en vrouens wat nie so vol van hulle self is, dat hy nie met hulle kan praat nie. Wat nie so vol van hulle self is, dat hulle dink ek het die Here klaar uitgefigure en ek het klaar al die planne uitgefigure nie. Hy soek mans en vrouens wat weer sal hoor wanneer God vir hom ietsie sê en dit dadelik doen. Ek het vir die eerste keer in 'n lang tyd 'n lekker groot ding aangepak hierdie week. Ek het vir 3 dae weggeloop en by my dogter gaan kuier en ons ry die oggend. En sy sê vir my, daar's 'n bergie, 'n bosslaper langs die pad. Sy sê vir my, pappa, hierdie ou pla my, ek moet iets vir hom doen. Dit bly vir my sê, ek moet vir hom iets doen. Ek sê, my kind, dan moet jy dit vandag doen. Want môre is hy dalk dood. Ons sê altyd, ja, ek sal eendag iets doen. Ek gaan eendag, as hierdie ding deurkom, as my huwelik so is, my transaksie so is, ek gaan eendag, jy gaan nooit daarby uitkom nie, want daar gaan altyd iets anders in jou lewe voorval. Hier's van julle wat hier sit, wat al gevorderd in julle jare is, en julle sal vir my kan sê, dis waar, ek het baie opportunities om te doen by my laat verbygaan. God soek leë kruike. Wanneer ons onsself leegmaak van ons ego en van ons trots en van ons gierigheid en ons eie planne, dan kan God begin werk en dan kan hy ons vul met sy Heilige Gees. En hier's die kern, God wil jou vul met sy Heilige Gees. En sy Heilige Gees is die Gees van genade. En die Gees van genade sal jou lei na dit die wonderwerk wat hy wil doen en na die wonderwerk wat hy in en deur jou lewe wil doen. En sy Heilige Gees sal jou verligte oë van jou verstand gee. Met ander woorde, jy gaan iewers gaan jy die wonderwerke begin raak sien. Wat God kan en wil deur dit doen wat hy in jou lewe kry. As jy vol van jouself is, gaan jy nie wonderwerke beleef nie. As jy vol van jouself is, gaan jy nie wonderwerke beleef nie. Iewers in ons lewens moet ons by 'n plek weer kom waar ons totaal van God afhanklik is en nederig word. Ek het eendag hierdie storie gehoor en dalk verskil jy van die goed, maar luister net na die beginsel want dit klink na 'n weird storie. Ek het gehoor van hierdie kerk waar 'n ou demonies begin manifesteer het en hy het geskree en geraas voor in die kerk en die predikant het gestap en hoe nader die predikant gekom het, hoe meer het hierdie ou demonies geskree en geraas en dit het sleg gegaan en die volgende oomblik toe word daar stilte en hy dryf die duivel uit en hy sê stilte en daar stilte. En 'n vrou kom na hom toe en sy sê vir hom, wat het aangegaan? Sy sê, want ek het 'n prentjie van jou gesien. Hy sê, nee, hy sê, jees, toe ek op die stage was nou skreet, ek kwaad geword. Sy sê, ja, toe het jy so groot daar gestaan. Sy sê, maar kan ek jou vertel wat ek gesien het? Soos wat jy na hom toe gestap het en besef het, jy kan nie die verskil maak nie, is net God het jy al hoe kleiner en kleiner en kleiner geword, totdat jy verdwyn het, en die oomblik toe jy verdwyn, toe doen God die werk. Ek dink ons moet weer verdwyn. Ek dink ons moet weer minder word, dat hy meer kan word. In hierdie tyd van vergroot het ek geleer, Dani moet minder word, sodat God meer kan word. Dis vir my een van die taaiste tye in my hele bediening, want onthou vir hierdie reeks, berei ek al maande voor. Hierdie boekie was klaar gedruk al vir weke nou. En hier kom ek vandag en ek sê vir ons gaan vergroot. So dit is vir my 'n journey van geloof. Ek kan net op God vertrou. Ek het op 'n stadium gedink ek moet 'n paar bladsye uit hierdie boekie uithaal. Ek weet julle sukkel nie met julle geloof nie, maar ek het gesukkel. God het my gebly challenge en gesê, bly daarby, sit die foto's in, gaan aan, want ek is jou bron. Ek wil jou challenge, ek wil jou vanmôre uitdaag, ek wil jou uitdaag vanmôre, word minder, sodat God meer kan word. Kom met dit wat jy het, dat God dit kan begin gebruik in jou lewe, kom met daai bietjie wat jy oor het van jouself, vir jou huwelik, vir jou besigheid, vir jou werk, vir wat ook al aan jou lewe is, kom met daai bietjie na God toe en sê, weet jy wat, Here, ek gaan u vertrou met dit wat ek het, en ek gaan saam met u stap. Jy sê, Jesus, ek het min gawes, die min in die hoeveelheid maak nie saak nie, kom met wat jy het, dat God jou kan gebruik. God se tyd is nou. God se tyd is nie eendag nie, God se tyd is nou. Ons praat van vergroot, dan dink ons net aan tent en ons dink, nee, ons praat van vergroot. Ons wil meer mense bereik. Weet jy wat, as ek swak is, is God sterk.
Jy moet dit vanmôre hoor, as ek swak is, is God sterk. As ek honger is, nê, is God vir my die brood van die lewe. As ek honger is, dan weet ek, hy is my toevlug. Hy gaan vir my sorg. Hy gaan daai leemte in my binneste vul. Jy hoef nie meer jou leemte te gaan vul by ander plekke met ander goed nie. Baie mense vul hulle leemtes met staf. Luister, God wil dit vir jou vul met sy hart. As jy dors is, is hy vir jou lewende water. As ek donker het, nee, dan is hy lig om my. Hy sê die amazing lig om my. As gaan ek deur 'n dal van doodskade wees, sal ek nie vrees nie, want die Here is by my. Hy is my lig. As ek verlore is, is hy my pad. Hy is my weg. As ek dalk in my hart emosioneel onstabiel is, is hy my ewige rots. Ons as gemeente, en jy moet my vanmôre fyn hoor, want as jy my hart vanoggend verkeerd hoor, gaan jy mis. Hoor wat ek sê. Ons as gemeente staan op die drempel van 'n enorme wonderwerk. Dit gaan nie net gebeur rondom grond en gebou en goed nie, maar dit gaan in ons harte gebeur. Hoor wat Dani vandag vir julle sê, ons staan op die drempel van 'n enorme wonderwerk, en van julle kan dalk net toeskouers wees as jy verkeerd kies. In die besigheidswêreld en in die kerkwêreld praat ons van die 80-20 beginsel. Daar's altyd 20% mense wat alles dra en 80% wat net saamloop. Ek het vanoggend vir iemand gesê, ek vertrou God vir die gracia. Gaan ons dit omdraai. Jy gaan 80% betrokke raak en dan gaan 20% toeskouers wees en hulle, jy gaan so spyt wees, jy was nie deel hiervan nie. Want ek weet, ons gaan sien in ons huise, in ons huwelike, in ons finansies, in ons besighede, in ons liggame, ons gaan sien hoe God die bietjie gebruik en baie doen. Wat vra hy vir jou? Dis twee vrae wat hy vra. Hy vra vir jou, wat het jy in jou hand? Vanmôre vra die Here vir jou, wat het jy in jou hand? Hy sê, bring wat jy het, want ek kan daarmee werk. Moenie net in jou tekortkominge vaskyk nie. Hy sê, ek vat twee brode en ek gaan volgende week vir jou 'n boodskap oor geloof preek, wat jy nog nie gehoor het nie, oor twee visse en vyf brode. Hy sê, bring wat jy het en sien wat ek vir jou kan doen. Dan in die tweede plek kom God en hy sê, tweede ding wat baie belangrik is. Dis krities belangrik. Ek soek leë kryke. Ek soek mense wat nie vol is van hulle eie ekkigheid en hulle eie begeertes nie, maar ek soek leë kryke. Ek soek mense wat kan by 'n plek kom, wat kan sê, weet jy wat, Here, ek het U baie nodig. Ek sukkel selfs met my geloof. Nadia, kan jy slank vorentoe kom? As jy vir ons kan kom bedien. Ek het U baie nodig in my geloof. Ek het U nodig in my lewe. Ek het U nodig. Dis wat God soek, want weet jy, wanneer God 'n hart kry wat sê, ek het U nodig, sê God, ek kan vir jou iets doen. Ek kan in jou lewe betrokke raak en ek kan vir jou 'n wonderwerk doen. Nadia gaan ons bedien met 'n sang en terwyl sy sing, wil ek hê jy moet net jou hart oopmaak. Miskien jou oë sluit. Luister na die woorde en laat toe dat die Heilige Gees deur haar sang vandag vir jou bid en vir jou 'n wonder in jou hart veroorsaak. To soften my heart and break my heart.
As jy jou hart en lewe oopmaak, kom God in en dan laat jy toe dat hy die bietjie wat jy het vat en dan word dit 'n wonderwerk in God se hande. Jy laat toe dat God die bietjie wat jy het vat en hy maak van dit vir jou 'n wonderwerk. En hier is die amazing ding en hiermee sluit ek af is die oomblik wanneer jy God vertrou en in sy genade instap, dan gee hy vir jou exceedingly abundantly. My lewe het ek agtergekom. Ek pak 10 kannetjies uit. Maar omdat ek in genade loop, maak die Here vir my partykeer nog ekstra kannetjies ook vol. So kry jou verwagting reg, vergroot jou verwagting, vergroot dat God iets in jou lewe en deur jou lewe kan doen en verstaan wat hy wil doen. Luister, hier is die slotwoorde wat Jesus sê in Matteus 3, 5 vers 3 in die message. Hy sê, "You're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there is more of God and his rule." Hy sê, jy is op 'n baie goeie plek as jy aan die einde van jouself gekom het, want hoe minder daar van jou is, hoe meer kan ek doen.
Mag God in ons harte vind wat gereed is dat God in en deur ons lewens iets wonderlik kan begin doen en dat hy deur ons lewens 'n enorme, enorme wonderwerk kan doen. Ek vra jou vanmôre, wat is jou verwagting? Kom ons sluit ons oë en ons maak ons verwagting aan God bekend. Here, dankie dat U vir ons hoor vanmôre en dat U antwoord. Dankie dat U in staat is om vir ons wonderwerke te doen ver bo wat ons dink en selfs vir ons wat vanmôre sê ek is kleingelowig, ek sukkel, Here, dan sê die Here vir jou vanmôre, jy het 'n mosterdsaadjie in jou hart as jy sê ek is hier. En ek dankie Here dat U gaan ingryp in huwelike, in finansies, in besighede, in liggame, in verhoudings. Dankie dat U gaan ingryp in elke terrein van ons lewens, Here, waar ons 'n verwagting het dat U dit mag en kan doen. Vir ons gemeente bid ons vanmôre dat U vir ons iets groots gaan doen. Ons verwagting is en ons kyk na U. En ons weet, Here, U gaan baie doen met die bietjie wat ons het. En ons kom in geloof vanmôre en ons eer U daarvoor in die mooi naam van Jesus. Amen.